Ons gaan aan met ons reeks oor koninkrykskatte en wat ek dalk net wil hê moet kennis neem van in jou boekie gaan jy sien ons ruil deel 9 en deel 10 om. Ek gaan vandag met julle praat oor deel 10 wat dan nou deel 9 word en Dr. Rudy gaan met ons gesels oor as ek en jy nie gaan vertel nie, wie gaan vertel? En dis eintlik deel 9, maar hy gaan volgende week daarna kyk. Ons kyk vandag na deel 9 en waar ek met jou wil praat is oor om die koninkryk van die Here eerste te soek in jou lewe, dit eerste te stel in jou lewe. En ons gaan vandag kyk in hierdie sessie oor wat beteken dit om die Here se koninkryk te soek. Want die vers wat ons nou kyk wat ook in jou boeke sê, stel die koninkryk eerste, soek die koninkryk van die Here eerste. Nou, op 'n manier het ons half en half klaar opbou gedoen. In deel nommer 6 het ons gepraat van vind jou vreugde in die Here en ons het redelik in detail daaroor gepraat. Ons het toe by deel nommer 7 gekyk vertrou volkome op die Here en deel 9 is eintlik maar 'n uitbouing van daai en ek wil hê jy moet dit in gedagte hou dat ek moet my vreugde in die Here vind, ek moet my vertroue in die Here stel, anders is dit nie moontlik wees om sy koninkryk te soek nie. So, deel nommer 9, soek eers die koninkryk van die Here. Wat beteken dit en hoe doen ek dit? Jy kan jou Bybel oopmaak by Matteus 6. Matteus 6 en ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 25 tot 34 en jy kan solank jou Bybel oopmaak daar, ek gee jou net 'n kans om dit te doen. En dan wil ek net vir almal sê wat aanlyn ingeskakel het, baie welkom. Dis baie lekker om in jou huis te wees. Dis 'n voorreg vir my. Ek vat dit nie te vergeefs nie. Ek vat dit regtig met 'n groot eer dat jy inskakel en na hierdie boodskap kyk. Ek wil jou vra, druk op die like knoppie en druk op die share knoppie as jy nog nie subscribe het nie. Hier gaan jy regtig kan geestelik groei. So druk op die subscribe knoppie en volg ons en groei saam met ons in die Here Jesus. Kom ons lees saam. Ons is in Matteus 6 vers 25. Kom ons lees hom saam en ek lees in die 83 vertaling. En dis Jesus wat praat. En Jesus sê, daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam is klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle dan nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om hom te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie en hulle maak nie klere nie, maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pracht was nie gekleed soos een van hulle nie. As God aan die gras van die veld, wat vandag nog daar is, en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet dus nie bekommer wees en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dis alles dinge waar die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog wat julle alles nodig het. En nou, die volgende twee verse. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God, vir die wil van God, dan sal hy ook vir julle al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. En daar is ons teksgedeelte, ons kyk, ons geheueteks, ons memoriseer vers, is Matteus 6 vers 33 wat sê, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God en hy sal vir julle ook al hierdie dinge gee. En ek wil bietjie met julle gesels hier hoor, want ek en jy moet baie versigtig wees vir die sorge van die lewe. Die sorge van die lewe kan ons heeltemal insluk. Ek en jy kan so vasgevang wees in wat in ons finansies aangaan en wat in ons lewe aangaan en wat ons program aangaan en wat by die skool aangaan, wat by die werk aangaan, wat in my pensioenfonds aangaan, wat by die klubs aangaan. Dit is 'n spiraal wat my vassuig en ek kan so behep raak en verlore raak en vasgevang raak in hierdie wêreldse sorge dat ek niks oor het vir die Here nie. En dit is juis waar hierdie teksvers gaan en waar hierdie gedeelte gaan. En ek wil met jou gesels oor voor enigiets begin hierdie, jy moet elke oggend skoon begin en sê, ek gaan die koninkryk van God eerste stel. Voordat ek begin met die sorge van die lewe, ek gaan die koninkryk van die Here eerste stel. Hoe doen ek dit en wat beteken dit? So, ons gaan kyk na die verse Matteus 6 vers 33 en ek wil 5 Griekse woorde vat uit die oorspronklike taal en ek wil hulle oopbreek wat Matteus 6 vers 33, wat Jesus gesê het in die oorspronklike taal. Ek doen dit want die Afrikaans is partykeer 'n bietjie arm en ons niks fout met jou Afrikaanse vertaling nie, jy kan jou Afrikaanse vertaling lees, maar ek dink partykeer moet ons stil staan op die woorde, want ons betekenis in woorde en ek wil hierdie 5 woorde vir jou opbreek. So as jy reg is op jou raamwerk en ek is seker jy kan dit af
aflaai. Ek dink onder in die beskrywing daar is 'n plek waar jy die raamwerk kan aflaai. Ons het dit altyd daar gesit. Ek dink ons doen dit nog steeds. Ek weet nie. Maar laai dit af en skryf dit daar. So en as jy net maak 'n notaboekie, is in elk geval baie meer goed te sê as wat daar plek is om jou raamwerk te skryf. So jy moet in elk geval 'n notaboekie hê. So hier gaan ons. Nommer 1 is tsaitete. Tsaitete is die woord wat ons vertaal met beywer, beywer. Nou, Jesus sê beywer julle. Kom ons staan 'n bietjie stil op die woord beywer. Wat beteken die woord beywer? Beywer is om jou krag in te span, om die woord te sê al jou krag in te span. Beywer is nie sommer net iets van ag, ek kyk of dit werk of ek kyk of dit nie werk nie. Ek gaan dit probeer doen as dit nie werk nie, gaan nie. Beywer is om te sê ek stel alles in om dit reg te kry. En nog 'n manier hoe ons dit kan verklaar is deur om te sê jy doen jou bes om hierdie doel te bereik. Jy stel jouself in. En ek dink is Paulus wat ook hierdie vers gebruik, wat hierdie bewoording gebruik. En voordat ons na Paulus se vers kyk, wil ek net sê in hierdie konteks sê Jesus beywer, stel jou in, sit al jou vermoë, al jou krag in om hierdie doel te bereik. Wat is die doel? Is om die koninkryk van God eerste te stel. En Paulus sê amper iets soortgelyk in Filippense 3 vers 13. Paulus sê, oorie wag, ek verbeel my nie dat ek dit alles sal het nie. Maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. So hy's besisse, daar's 'n doelbewuste beweging. Ek kan nie laat goed my vashou weg van die Here af nie. Ek kan nie laat goed my weghou, terug vas, bind en vashou dat ek nie vir die Here kan gaan nie. Ek maak my los van hierdie dinge en dis nie net sonde nie. Dis enige iets wat my aandag, my hart weghou van die Here Jesus, van sy koninkryk. Ek maak my los van hierdie dinge en ek strek my uit om by God se doel uit te gaan. Jy kan die res van die verse lees by die huis, maar hier is basies waar dit gaan. En hier's wat ek en jy moet weet. Dis wat dit beteken om onsself te beywer. Nou hoe beywer ek my as ons kyk na Paulus se voorbeeld? Hoe beywer ek my? Wat beteken dit as ons gaan nou kyk na die koninkryk, maar hoe beywer ek my? En Paulus gee vir ons basies advies. Eerstens, ons moet vlamskerp ingestel wees. Ek moet weet waar ek op behoort te fokus. Ek moet weet waarop ek moet fokus. Ek moet weet wat ek behoort te doen. Ek moet weet en dis hoekom ons die woord van die Here so bestudeer. Dis hoekom ons Bybelstudies doen. Dis hoekom ons selgroepe het. Ons leer mekaar. Ons leer by mekaar en ons is vlamskerp ingestel op wat die Here van ons verwag. Ons weet wat die Here van ons verwag. En dan wat ek moet doen is ek moet 'n kosteberekening doen. Ek moet 'n kosteberekening doen want die Here sê ons baie vir mekaar. Vra nie baie nie. Hy vra alles van my en jou en ek en jy moet alles op die tafel sit. So wanneer ek weet wat ek moet doen, dan bereken ek die koste en dan maak ek my los. Ek maak my los van die goed wat my aandag aftrek van die Here af. Ek maak my los van die dinge wat my aandag aftrek van die koninkryk van die Here af. En dan strek ek my uit. En daai is 'n doelbewuste beweging. Dis waar die beywering inkom. Ek beer vorentoe in die Here om te sê, ek gaan my beywer vir hierdie taak. Ek gaan my beywer vir die koninkryk van die Here. So okay, dis die woord beywer. Ek dink ons het hom redelik opgebreek. Die tweede woord is proton. Nou, die van julle wat wetenskap ken, weet daar's 'n proton in kom ek laat my nie te veel uit oor wetenskap nie, maar proton beteken is die Griekse woord wat sê eerste, heel eerste. Die heel eerste is proton. En Jesus sê Matteus 6 vers 33, beywer julle allereers. Dis daarom al mooi die Afrikaans het vertaal het. Hy sê beywer julle nie eerste nie, dit beywer julle allereers. Met ander woorde, heel eerste voor enige iets anders moet hierdie eerste staan in jou lewe. Nou, ek wil die vraag vra, is die koninkryk van die Here my enigste prioriteit? Wel, ja en nee. En ek sal nou verduidelik hoekom. Maar kom ek sê vir jou nee. Hoekom sê ek nee? En dit gaan ek nou verduidelik. Dis dalk nie my enigste prioriteit nie, maar dis my grootste en my eerste prioriteit. Dis my grootste en my eerste prioriteit. Want daar is tog, die Here het ons gemaak. Hy het vir ons 'n skepingsopdrag gegee. Hy het vir ons 'n skepingsroeping gegee. En ons lees dit in Genesis 1 vers 28 wat sê, wees vrugbaar. Dis vir die getroude mense onder ons. Wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit. So ek en jy het 'n opdrag om te bewoon en te bewerk. Dis ons opdrag. Ek en jy moet hierdie aarde bewoon en bewerk. Hierdie is 'n prioriteit wat ek en jy het. En as ons dit verstaan, dan weet ek, almal van ons bly tog iewers in 'n huis en dalk het jy die huis gekoop, jy's in 'n bevoordeelde posisie. As jou huis afbetaal is, is dit wonderlik vir jou. Maar die res van ons, of jy het 'n huurkontrak of jy betaal 'n verband af en elke maand moet jy daai payment betaal. Jy's verantwoordelik daarvoor en dit bring nie eer aan die Here as ek nie my verpligtinge nakom nie. So ek moet daai verband betaal, ek moet daai huurkontrak
eer. Net so het ons dalk motors wat nog betaal moet word. En elke maand moet jy daai motor betaal, jy moet hom in stand hou, want 'n stikkende kar, as ek my kar verwaarloos en hy breek, dan sou ek ook nie besig om verantwoordelik te wees oor die bronne wat die Here vir my gegee het nie. So ek moet my kar in stand hou, ek moet hom diens, en ek moet seker maak hy's reg. En ek moet die paaiement betaal. Ek het 'n kontrak met die bank wat sê ek sal elke maand 'n paaiement betaal totdat die kar afbetaal is. Dis 'n verpligting wat ek het en ek moet dit doen ook voor die Here. Ons het ander rekeninge, ons het selfone, ons het allerlei goederes wat ons moet betaal en dan ook ons kinders moet ons opvoed. Ons moet hulle skool toe stuur en seker maak hulle kry goeie opvoeding. En dis verantwoordelikhede. Nou, hier's 'n belangrike ding wat ek en jy moet verstaan. Voordat ek die man is vir my vrou, voordat ek die man is vir my vrou, voordat ek die pa is vir my kinders, nee, voordat ek die kind is van my ouers, voordat ek die werknemer is by my maatskappy of die werkgewer is van my besigheid, voordat ek is wat ek ook al is, wat se rolle ook al jy speel in jou lewe, voordat ek enige van daai goed is, is ek 'n kind van God. Ek is heel eerste 'n kind van God. En dis hoekom ek sê, is dit my enigste prioriteit? Ja en nee, want ek moet die koninkryk van die Here uitleef as pa. Ek moet die koninkryk van die Here uitleef as man. Ek moet die koninkryk van die Here moet ek uitleef as werknemer. Wat ook al ek doen, dit moet eerste wees in my lewe. So, daai woord proton, ek stel God se koninkryk bo enigiets anders. Dis my heel eerste en my heel belangrikste prioriteit. En ek streef daarna. Ek beywer my heel eerste daarvoor in my lewe. En dis hoekom is die woord beywer het en eerste. Ek beywer my eerste vir die koninkryk van die Here. OK, so dit was die tweede woord. Die derde woord is basileian. Basileian is wat ons vertaal met koninkryk. En in hierdie vers praat ons van die koninkryk van God en Jesus sê in Matteus 6:33, beywer julle, het ons nou klaar gehad, allereers vir die koninkryk van God. Nou ek wil 'n bietjie stil staan op die woord koninkryk, want dis 'n woord wat ons baie lees in die Nuwe Testament en met die koningin wat onlangs afgesterwe het en daar 'n nuwe koning is, koning Charles die 3de, is ons skielik weer bewus van oor daar is nog konings en koninginne wat leef, maar verder het ons demokrasie en ag, ek weet nie wat se verskillende sisteme het ons alles daar buite in die sosialistiese sisteme, kommunistiese sisteme en al hierdie goeders wat inwerk en ons werk met 'n ander bedeel. So met ander woorde, 'n koninkryk klink vreemd vir ons, en ek wil dit net dalk 'n bietjie verduidelik. So wat ons weer die Bybel leer vir ons is dat Jesus is die koning bo alle konings. En hy is die Here oor alle heersers. Met ander woorde, Jesus, hy is die Alfa en die Omega. Hy is die eerste en die laaste. En wat die Bybel sê, as hy sê Jesus is die Alfa en die Omega, die eerste en die laaste, dan beteken dit dat Jesus is voor die begin is hy daar en na die einde is hy daar. Voor alle gesag, hy's transcendent, hy's oor alle gesag, oor alle heerskappye is hy die koning en is hy die Here. Nou, ons is deel, wanneer ek en jy Jesus aanneem, is jy deel van die koninkryk van God. Ek en jy is deel van 'n groter koninkryk en dit is die koninkryk van God. Nou ek en jy moet daai ding kop en ons moet dit verstaan. Ek kan nie 'n kind van die Here wees en buite sy koninkryk staan nie. Ek is nou deel van sy koninkryk en as ons dit vir mekaar sê, dan is ons ook deel van God se grondgebied. Want staan gou-gou terug. As ek nou vir jou sê Suid-Afrika het 'n president dan en daar's 'n regering, nou maak nou nie saak wat jy dink van die regering nie, dan is daar 'n grondgebied. Suid-Afrika het grense en ons regering, ons land is soewerein oor ons eie grondgebied. Nou, net so, as ons sê Jesus is ons koning en ons soek die koninkryk van God eerste, dan gaan dit oor God se koninkryk, sy grondgebied. En ons is deel daarvan. En nou wil ek dalk 'n Ou Testamentiese versie vat om 'n Nuwe Testamentiese konsep te verduidelik. Die Here sê vir Joshua in Joshua 1:3, nadat Moses gesterf het, Moses het toe nie die volk in die beloofde land ingelei nie. Dit is toe Joshua se werk en Joshua kry daai opdrag en die Here sê vir Joshua, Joshua, luister, my dienaar Moses is dood. Jy moet hierdie land nou in besit laat neem van die nuwe land wat ek hulle beloof het aan hulle voorvaders. En dan in vers 3 sê die Here vir hulle: "Elke plek waar julle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle soos Moses gespreek het." So wat is die Here besig om te doen? Die Here is besig om vir hulle 'n grondgebied te gee. Die Here is besig om hulle grondgebied te verbreed. En half en half Joshua moes hierdie volke die land in besit laat neem het en half en half wil ek 'n
terugtrek na die Nuwe Testament toe om te sê, net soos wat Joshua die volk ingaan, en niemand kon teen hulle stand hou nie, net so het ek en jy deel van Godse Koninkryk, en Jesus is ons leier, en die Here gee vir ons 'n grondgebied, en dis hierdie wêreld. En dit is nie, soos die Jode in die Ou Testament, 'n fisiese grondgebied nie, dit is 'n geestelike grondgebied, en wanneer dit kom daarby, en dis waar ons volgende week praat, gaan dit oor die evangelie verkondiging. Nou, wanneer ons dan bid, Here, laat die koninkryk kom, dan is dit precies wat ons bid. Ons bid, Here, amper soos wat Jesus sê, bid vir die arbeiders, want die oes is groot, maar die arbeiders is min. Daar is klaar groot oes, daar is klaar groot werk, en ons aandag moet ingestel wees op Godse koninkryk, nie op my eie koninkryk nie. En ek dink baie keer is dit die fout. Ons is so besig om ons eie koninkryk te bou, o, ek wil net seker maak, ek het genoeg kos, genoeg klere, genoeg aftrede, genoeg wat ook al, en so is ek eintlik besig om my eie koninkryk te bou, en nie te bou in Godse koninkryk nie. En daarom leer Jesus ons bid, Here, laat u koninkryk kom. En dis hoekom Jesus die disippels leer, en vir my en jou leer, soek allereers die koninkryk van God. Dis my en jou opdrag, dis my en jou werk. Ons moet God se koninkryk soek. Ons moet saam met God werk om sy grondgebied te verbreed. Ons moet seker maak, soos ek nou gesê het, ons gaan volgende week daaroor praat, sy koninkryk moet uitgebrei word. Elke keer wanneer ek en jy met 'n ongelowige praat, elke keer wanneer ek en jy gehoorsaam is aan God, elke keer wanneer ons op enige manier hierdie wêreld infiltreer met die kruis, met die boodskap van die Here Jesus, maak nie saak wat die geval is nie, is ons besig om stukkie vir stukkie die koninkryk van God te verbreed. Dis die koninkryk van God. Nou gaan ons aan. Die volgende woord is die kaosis. Die kaosis. Dit is die geregtigheid van God. Nou, hier is interessant, want ons Afrikaanse vertaling vertaal het effens anders. In Matteus 6 vers 33 lees ons, beywer julle allereers vir die koninkryk van God, en dan sê dit in my en jou Afrikaanse Bybel, vir die wil van God. Nou, ek kan nie onthou nie, ek dink ek het in die ou vertaling ook gelees, die ou vertaling praat nie van die wil van God nie, dit praat van die geregtigheid van God. Nou, dis eintlik die regte vertaling vir die Griekse woord, die kaosis, is geregtigheid. Nou, wat is geregtigheid? Geregtigheid, kan ek jou terugvat na Adam en Eva. Voordat Adam en Eva in sonde geval het, het hulle reg gestaan voor God. Hulle het reg gestaan, daar was nie sonde in hulle lewe nie, hulle het 'n oop verhouding met die Here gehad, hulle het geregtigheid gehad, hulle was reg voor die Here. Maar toe gebeur die sondeval, en Adam en Eva val in sonde, en hierdie verhouding wat hulle het met God, word toe stikken. Nou, jy kan nou indink dat hier is 'n probleem. So, hulle het hulle geregtigheid verloor. En nou, die eerste Adam het ons in sonde gedompel, en nou sê Romeine 5, daar's 'n tweede Adam wat gekom het. Daar's 'n tweede Adam. Die eerste Adam het ons in die sonde ingelei. Die tweede Adam, en dis Jesus Christus, lei ons uit die sonde uit. En hoe doen hy dit? Hy kom lewe op aarde, hy doen alles reg, hy gehoorsaam God ten volle, en dan word hy die offer, die onskuldige offer, hy sterf onskuldig vir jou, en vir my sonde sterf hy aan die kruis. Sodat wie ook al hom aanneem, geregtigheid kan ontvang. Sodat ek en jy weer reg kan staan voor die Here. Nou, ek en jy ontvang die geregtigheid nie op grond van iets wat ons gedoen het nie, maar op grond van dit wat Jesus gedoen het aan die kruis. So deur om in hom te glo en ons vertroue in hom te stel en te glo dat hierdie versoeningswerk wat Jesus aan die kruis gedoen het, is genoeg vir my. Dit verander my lewe. Dit stel my reg voor die Here. Maar ons moet dit nie goedkoop maak nie, want geregtigheid beteken ook om reg op te tree. Onthou ons gesê, ek soek die koninkryk van God. Ek soek die koninkryk van God. Dit beteken in my eie lewe het ek nie meer die reg om besluite te neem nie. Ek moet seker maak my besluite is in lyn met die woord van die Here. Ek moet seker maak ek soek die koninkryk nie net in woord en in gebed nie, maar ek moet seker maak dat my lewe in lyn is met die woord. Ek moet seker maak dat wat dit in my lewe is, my hart, my gesindheid, my optrede, elke liewe ding moet ek seker maak is in lyn met die woord van die Here, en ek moet volgens die woord van die Here my lewe leef. Dit is wat dit beteken om geregtigheid te hê. Geregtigheid is dit wat Christus vir my gee, maar is ook 'n leefstyl wat ek handhaaf. So, dis nie 'n goedkoop manier om te bid en te sê, Here, ek wil graag, ek soek die koninkryk, maar ek gaan aan soos wat ek wil aan
gaan nie. Ek moet reg wees voor God in leefstyl. En dis wat Jesus vir my en jou in die kruis kom doen het. Dis hoekom wanneer ons hom aanneem, verander het ons lewe. Jesus gee vir ons wedergeboorte deur die Heilige Gees en dan maak hy my en jou God se kind. Hy bring ons onder die koninkryk. Ons was altyd, sê Paulus in Kolossense, in die duisternis onder die koninkryk en die mag van die duisternis. God het ons kom wegruk en onder die heerskappy kom sit van sy seun vir wie hy lief het. En dis wat ons redding basies beteken. So, kom ons kom by die vyfde woord. En die vyfde woord is prosethemi. En dit beteken al die ander dinge. Nou hier is hy vir my mooi, want dit is 'n belofte wat in die vers opgesluit is, wat sê, luister, Jesus sê, beywer julle allereers vir die koninkryk, ons het beywer, ons het allereers, ons het koninkryk, en ons het die wil of dan die geregtigheid, en dan is daar 'n belofte, dan sal hy, die hy daar is God, dan sal hy, wanneer ek hom soek, wanneer ek hom eers te stel in my lewe, en ek soek sy wil, en ek lewe sy geregtigheid uit, ek lewe reg, en ek maak seker ek is in die regte verhouding van God, dan gebeur daar 'n ding. Julle ook al hierdie ander dinge gee. Nou wat is al hierdie ander dinge? Dis hierdie dinge waarvan ons in die begin gepraat het, wat my baie keer opslip. Hierdie sorge van die lewe, hierdie dinge wat my so vasmaak, hierdie dinge wat my 3:00 in die oggend laat wakker lê, gaan nou geld wees om allerlei dinge te doen, om te sê, wag, ek gee my beste, ek lewe vir die Here, ek stel hom eerste, en ek leef vir hom. Natuurlik doen ek wat ek moet doen. Ek kom nie by die werk en lees die heel dag Bybel nie. Nee, ek het 'n ooreenkoms met my werkgewer. Ek moet my werk gee. En wanneer ek my werk gee en ek het my beste gedoen, soos Paulus vir die slawe sê, slawe doen julle werk asof julle dit vir die Here doen. Met ander woorde, ek kan werk toe en ek doen my werk asof ek dit vir die Here doen. Wat beteken dit? Ek het al baie gehoor dat mense sê, "Wel, ag man, weet jy wat? Ons gee dit vir die kerk. Ons doen dit vir die kerk. So weet die kerk sal verstaan. Die Here sal verstaan." Maar dis nie ons as ons iets vir die Here doen, doen ons ons heel beste. Ons gee nie halfgepoetste werk vir die Here nie. Ons gee nie stikkende goed vir die kerk nie. En ek het dit al gesien in die verlede dat mense sê, "O, dis stikkend, so ons moet dit vir die kerk gee." Nee, as ek iets doen vir die Here, dan gee ek my heel beste en ek gee eerste vir die Here. En hierdie is die belangrike ding wat ek en jy moet verstaan. Wanneer ek iets vir die Here doen, gee ek my heel beste, net so by die werk, soos Paulus vir die slawe sê, wanneer ek vir die Here werk, dan gee ek my beste, so ek sal my beste gee by die werk, en natuurlik, dan het ek my beste gedoen, as dinge dan nie uitwerk nie, dan rus ek in die Here. So, Filippense 4 vers 19, is nog 'n mooi vers, wat Paulus ons inhak by die belofte van die Here. My God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien, volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. Hoor mooi, my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. God sal vir jou sorg. Ek en jy moet rus. Die Here het jou nie so ver gebring net om jou hier in die steek te laat nie. Die Here gaan jou nie in die steek laat nie. Vertrou op hom. Stel hom eerste, leef vir hom en rus in hom. Kan ek dit herhaal? Vertrou op hom, stel hom eerste en rus in hom. God sal vir jou sorg. Die Here wil nie hê jy moet so siek wees van bekommernisse. Dit is wat die Here vir jou wil hê nie. Hy wil nie hê jy moet 'n mighty warrior wees nie. Hy wil nie hê jy moet die hele tyd geworried wees oor goed wat dalk kan gebeur, dalk gebeur het of dalk nie gaan gebeur nie. Die Here wil nie dit hê nie. Hy wil hê my en jou oë moet gefokus wees op die kruis, op sy koninkryk. Hebreërs 13 vers 5 tot 6 sê: Ek sal jou nooit verlaat nie, is die Here wat praat. Ek sal jou nooit verlaat nie en ek sal jou nooit in die steek laat nie. Is dit nie wat ons nou vir mekaar gesê het nie? Ek sal jou nooit verlaat nie, ek sal jou nooit in die steek laat nie, vers 6. Daarom kan ons met vertroue sê, die Here is my helper, ek ken geen vrees nie, wat kan 'n mens aan my doen? Dis 'n kreet daai. Die Here sê, luister, dis nou ons reaksie op die Here. Ek sal jou nooit verlaat nie, dis wat die Here vandag vir jou sê. Die Here sê vandag vir jou, luister, ek sal jou nooit verlaat nie, ek sal jou nooit in die steek laat nie. Nou is ons reaksie daarop en dis ons kreet. Wow! Yeah, daarom kan ons met vertroue sê, die Here is my helper, ek ken geen vrees nie, wat kan 'n mens aan my doen? Is dit nie 'n wonderlike gedagte nie? Die Here gee vir ons die oorwinning. Nou ok, hierby moet ek afsluit. Ons het nou gepraat oor Matteus 6 vers 33 en ons het 5 woorde aangehaal en ek wil dit net weer revisit en ek gaan dan vir jou 'n uitdaging gee. Wat keer jou vir oggend? Wat keer jou vandag? Wat keer jou om jou te beywer? Om alles in te sit. Om by die tafel te gaan sit en te sê, Here, ek sit nou alles op die tafel. Ek gaan niks terughou nie. Ek gaan my beywer. Ek gaan my vlamskerp fokus. En ek gaan U eerste stel. Ek gaan U eerste stel in alles. Ek gaan seker maak dat daar nie 'n vierkante mikromillimeter van my lewe is wat nie aan U behoort nie. U gaan die koning wees in elke area van my lewe. Daar gaan niks terughou word nie.
En ek gaan vir u koninkryk lewe. Ek gaan u koninkryk heel eerste stel in alles wat ek doen. En ek gaan my lewe instel om deel te wees om u koninkryk uit te brei. En ek gaan seker maak ek streef na u wil en u geregtigheid. Ek gaan reg lewe vir u. En dit behels dat ek dalk 'n evaluasie moet doen in my lewe om te sê waar is my lewe nie in lyn met die Here nie. Wat keer jy om dit te doen? En dan om te rus in die Here se belofte, om te sê weet jy wat? Die Here gaan vir my sorg. Ek het die Here nou gesê ek moet hierdie dinge doen. Nou kan ek in hom rus. En dalk het jy vanoggend nodig om net diep asem te haal. En te rus in die Here. My gebed vandag vir jou is dat jy werklik jou sal beywer vir die Here. Dat jy hom eerste sal stel. Dat jy sal streef om sy koninkryk uit te brei. En dat jy sal seker maak jy leef reg voor die Here. Jy leef in sy geregtigheid. En dat jy sal rus in sy voorsiening. Ek wil vir jou opdra, Here. Kom ons bid saam. Vader, ek kom dankie dat ons die koninkryk nie net behoort te soek en moet soek nie, maar Here, dat dit so groot verskil maak in ons lewens wanneer ons dit doen. Want Here, dit sit ons net op die regte plek in ons lewe. Dit sit ons net in 'n posisie wat ons kan ontvang wat U wil hê ons moet ontvang. Dit sit ons net op die plek, Here, waar ons nie verdwaal rondloop en vas verstrengel word in hierdie wêreldse sorge nie. Dis juist wanneer ons U koninkryk eerste stel, ons beywer daarvoor en dit eerste soek, Here. Dis wanneer ons werklike vryheid beleef, want dis wanneer ons in U kan rus. Here, U weet wie luister op hierdie oomblik. U weet wie se hart is vol van bekommernisse. En ek wil vra Here dat U elkeen van ons daar sal ontmoet. Daar waar ons bekommernisse is, daar waar ons oë nog nie op die kruis van Jesus is nie, daar waar die koninkryk nog nie eerste is nie en daar waar ons nog nie rus in U nie, dat ons dit vandag sal doen. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen.